Waar kom my en jou krag vandaan? Veral as ons krag uitgedien is. Vandag wil ek graag vir jou lees uit Spreuke 18 vers 10. Die naam van die Here is 'n sterk vesting. Die regverdige vind daar skuilings. Deurdat ek en jy op die naam van die Here roep, kry ons krag. Maar sien, dit is vrees wat ons wil oortuig dat God afwesig is. Maar ek wil jou vandag uitnooi om nie die leuen te glo dat God nie betrokke is by jou lewe nie. Hy is, hy sal jou nooit verlaat nie. Kom ek en jy glo vandag die woord van Jesaja 41 vers 10. Moenie bang wees nie, ek is by jou. Moenie bekommerd wees nie, ek is jou God. Ek versterk jou, ek help jou. Ek hou jou vas, met my eie hand red ek jou. Mag die Here vandag wanneer jy op sy naam roep, vir die krag gee wat jy nodig het. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aan deur op die rooi subscribe knoppie te klik. Maar vir meer video's soos die kan jy ook gaan na die playlist opsie. Maak intussen ook seker jy kom daagliks terug na die platform toe, want ons maak seker ons hou jou nuuskierig en op hoogte van sake met daaglikse byvoegings.